Ek sien jou vandag as geanker, vasgemaak aan die guns en die seën van die Here. Jy is verbind en jy is bemagtig om vandag in die familie van die Here te staan. Jy is 'n seun en 'n dogter van die Here. Jy is 'n gunsgenoot van God en God is met jou. God se krag staan saam met jou. Jy is nie 'n slaaf nie, jy is 'n geliefde kind van die Here vandag. Waarom? Want Jesus Christus het in jou ingekom. Jy het 'n geseënde verhouding en jy het geseënde verhoudings vandag. Mag die seën van die Here oor jou verhoudings kom, in jou situasie kom, in elke situasie vir elke oorwinning, want die Here is jou deel vandag. Die Heilige Gees bemagtig jou. Dis nie in jou krag nie, dis in die Gees wat die Here vandag jou verhoudings, jou situasies, jou gesprekke, jou denke gaan vernuwe en hy gaan vir jou krag gee en hy sal vir jou wys wat se seën daar vir jou is in Jesus se naam. Vader, ek dank U vir die oorwinning en ek dank U vir U guns in die naam van Jesus. Amen en God bless.